Sê baie welkom vanmôre hierso. Is lekker om allemaal hier te sien op nog een lieflike somersdag. Ons is hier om by mekaar om die Here te dien. Vir 'n oomblik so bietjie die gejaag van die week uit te klim en vir 'n oomblik net by die Here se voete te sit, stil te word, te luister, maar ook om vir die Here dankie te sê. En een van die maniere wat ons vir die Here dankie sê dat ons hier kan wees en dat ons kan hoor en kan sing en kan luister, is om lofliedere saam te sing. So of jy nou in jou voertuig sit, en of jy oor die internet kyk, kom ons sing 'n paar lofliedere saam. Oh,
In een wereld waar daar soveel verdeeldheid is, soveel mensen is wat sê, ek stem nie saam nie, ek is nie gelukkig nie, ek is nie tevrede nie, is het ook goed om op een dag soos vandag net te sê, is daar nog iets waar ons kan saamstem? En ons as gelowiges, kinders van die Here, is mensen wat sê, ons glo in dieselfde God, in dieselfde Here. En daarom wil ik vandaag die geloofsbelijdenis lees, en als jij vrijmoedigheid het en het ken, kan je in die kar dat hardop saamstee. As jy dit nie ken nie, luister saam en erken saam dat ons die selle Here dien en die selle goed glo. En dit is wat maak dat ons als gemeente, als gelowiges ook in die tyd soos hierdie, by mekaar kan bly en vir mekaar daar kan wees. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, in die gemeenskap van die Heiliges,
die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Nou wil ek sê, is een geloofsbelijdenis belangrijk, of is het nodig dat ons het nog lees? Die afgelopen 2 weken het ek met die finale jaar omgee groep, die belijdenisklas, het ek hierdie belijdenis weer deurgegaan en een interessante ding gebeur. Die jong mense begin vir my vra, of ons begin praat oor die gemeenskap van heiliges en wat is dit? En ons begin in een gesprek betrokken raak oor, is die gemeenskap van heiliges moontlik as ons nie so nou en dan fysisk by mekaar kom nie? Nou, as ons sê, ons glo in die Heilige Gees, ons glo in Jesus Christus, ons glo in die gemeenskap van die Heilige Gees, dan het dit implikasies vir die manier wat ons optree en hoe ons kerk hou en wat ons doen. So die Here in wie ons glo, wat van die begin af gesê het, ga na die nasies toe, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wat van die begin af disippels geroep het, mense wat hom volg, wat in kerke en gemeentes by mekaar gekom het, is vandag hier. Ons glo in die Heilige Gees. Ons glo dat die Here by ons is, en daarom kan ek hierdie kers aansteek in die buitelig. En is die vlam ook vir ons weer herinnering, dat die Here by ons is, en die een in wie ons glo ons saambind, in dit wat ons glo. Kom, ons gaan nou, en daarom kan ek julle groet, elkeen wat hier is, en hier kyk in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, kom ons sing nou een loflied saam. Skriflesing kom vandag uit Markus 10 vers 35 tot 45. Markus 10 vers 35 tot 45.
Voordat ons saam lees, kom ons bid saam. Here Jesus, so op een sonoggend gaan die wereld daar buiten aan. Ons hoor voertuie hier voorbij rij. Mense is dalk op pad werk toe. Hier is dalk mense wat op pad winkels toe is. Dalk is iemand op pad familie toe of daar ander eredienst op pad. Maar Here, dit is voor ons goed. Dat ons nie nou in die pad is nie. Maar dat ons nou rustig kan word. Dit is voor ons goed om te hoor hoe die voeltjies hier in die achtergrond sing, en dalk iemand wat by die huis lekker rustig kan sit, tyd het om bietjie af te skakel en te luister, en op u te fokus. Ons weet die beste manier om op u te fokus, en die stem te hoor is deur die woord, en daarom wil ons dan nou hierdie geleentheid aangryp, om met afwagting om die woord by mekaar te kom, en vir u toe te laat om met ons te praat, en met my te praat, en elkeen wat hier is. Here, ons wil bid dat u sal praat, sal duidelik praat, en dat ons sal luister, en dat ons hierdie stil oomblik, hierdie rustige oomblik, wat dikwels nie so baie in 'n week gebeur nie, dat ons dit sal koester, en onsself sal oopstel om die meeste daarvan te maak. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Voordat ek saam lees, die thema vandag is 'n klein daad, groot verskil. En ek het in die week nogal weer iets raak gelees, wat iets daarvan illustreer. So, ek weet nie wie van julle het al die rolprein Titanic gekyk nie. Gee gaan my so licht, flit van die ligte. Daar is een paar, daar is ook iemand. Goed, ons ken die verhaal van Titanic, hierdie ongelooflike groot skip, wat mense gesê het, hierdie skip is so veilig en so groot, dat nie eers God hierdie skip kan sink nie. En hoe die Titanic op die ou einde teen 'n ijsberg vasgevaar het, en hoe honderde mense dood is in die ijsige water waarin die Titanic gesink het. Maar wat min mense weet, en wat ek hierdie week die eerste keer raak gelees het op sosiale media, is dat daar met die hele Titanic debakel, toe hulle nou gaan terugkyk wat gebeur het, iemand was met die naam David Blair, wat 'n groot rol gespeel het in die sing van die Titanic. Nou hoe verstaan mens dit? Wel, David Blair was 'n seeman, en hy was veronderstel om op die Titanic te gaan, en hy sou op die kraaienies sou hy diens doen. Dit was een van sy werke. Vir die wat nie weet nie, as jy nou dink aan 'n skip met 'n hoë mas, is die kraaienies is daai ronde sirkeltjie daarbo, waar jy hoog is, en kan uitkyk oor die see, en kan sien wat gebeur. Deel van sy verantwoordelikheid was, dat hy 'n sleutelkie by hom gehad het, en, want in die kraaienies was daar 'n houtkussie, en in die houtkussie was daar 'n verkyker. Ja, nou moet julle nie slaap nie, nou kan ek julle sien as julle in julle voertuie slaap. Daar was 'n verkyker in die houtkussie. Maar wat gebeur toe met hierdie David Blair? Op die laaste oomblik voordat die Titanic vertrek, word hy deur die kaptein aangesê om nie op die Titanic te gaan nie, maar op 'n ander skip te klim en daar diens te gaan doen. En David Blair doen dit, maar hy vergeet om die sleutel oor te handig aan die seeman wat toe nou sy pos en sy plek op die kraaienes in die boot of op die skip moes gaan doen. En historiese en mense wat nou terugkyk sê, dat een van die groot redes hoekom hy Titanic gesink het, was toe daai persoon, daai seeman, bo op die skip is, in die kraaienes en moet uitkyk, het hy nie die sleutelkie gehad om die kassie oop te maak, om die verkyker uit te haal nie, en as hy dit gehad het, sou dit baie moontlik wees, dat hy die verkyker gehad het, dat hy die ijsberg sou kon raak sien, en dat die skip nie sou kon sink nie. 'N klein dingetjie, 'n sleutelkie soos hierdie, net een sleutel, wat die houtkussie van die kraaienies oopsluit, maak 'n groot verskil, in dat toe dit nie daar is nie, toe kon die verkyker nie gebruik word nie, en was dit een van die redes waarom die skip gesink het. Nog 'n voorbeeld, ons bly by die Titanic, toe die Titanic nou sink, die wat die rolprent gesien het, dit was nogal baie histories akkuraat ook,
was daar nou een paar levensboikies, maar daar was helemaal te veel mensen voor al die boikies. En as jy die rolprent onthou, sal jy onthou, partij het op baie bote ingespring en geval, en die boikies was te vol, en van hulle het omgekantel, mense was hysteries, maar een man met die naam Harold Lou, was een 29 jarige officier op die Titanic, en hy het op sy boikie, op sy reddingsboikie, met die klompie van die mense wat daarop was, het hy weggevaard na hulp toe. En hy was letterlijk die enigste reddersboikie, wat teruggekom het. Met ander woorde, hierdie Harold Lou het die mense afgelaai, en waar allemaal geblei het en te bang was om terug te kom, dat die rest van die mense die boikie gaan sink, het hy die moeite gedoen om terug te kom, en het hy weer mense kom optel, en het hy tenminste 6 mense sy lewe gered, omdat hy bereid was om terug te keer na die Titanic toe. Terwyl die ander boikies was daar, maar mense wou dit nie doen nie, hulle was te bang, daar spring te veel mense op, en hulle verdrink met die tweede ronde wat hulle mense kon gaan haal het. Weer eens een klein daad, iewerster in die gejaag en die geraas en die gerammel wat plaasgevind het rondom die boot wat sink en die mense wat afgelaai moet word, het Harold Lou besluit, hy gaan terug, terwyl al die ander gesê het, ons bly net waar ons is veilig hier. En het hy so tenminste 6 levens gered. Dit alles voorbeelde van ietsie klein, een sleutel, een klein daad, wat een groot verskil in mense se levens gemaak het. Nou die lydenspad, lydenstyd wat ons die afgelope tyd by stilstaan, is vir my nogal gekenmerk in baie van die gedeeltes wat ons gelees het, oor die, rondom die disippelse onvermoe om te verstaan wat Jesus vir hulle sê. Ons sal eers onthou die heel eerste lydenssondag, het ons gepraat oor Jesus wat vir die eerste keer sê, ek gaan ly, ek gaan gespot word, ek gaan verneder word, en Petrus wat sy hand opsteek en sê, Here, oor my dooie lichaam, u gaan dit nie doen nie. Dan Jesus wat hom berisp en sê, Petrus, jy is bezig met mense dinge, nie dinge van God nie, dit gaan gebeur en jy moet jou kruis opneem as jy saam met my wil loop. En dan so 2 sondae terug was hulle op die berg van verheerliking, waar Jesus saam met Moses en saam met Elia op hierdie berg is, en Petrus sê vir Jesus, Here, kom ons bou 'n hut hierso, en een van die goed wat hy daardie wou bereik is, om nie van die berg af te klim, waar die rest van die leidingspad, die bespotting, die dood, die vernedering, die kruis optel en dra sou plaasvind nie. So Petrus was baie bekend daarvoor, dat hy keer op keer misverstaan het, keer op keer nie mooi geluister het, nie begrip het vir wie Jesus is, en wat hy werklik moet doen nie, en dat hy dalk heeltemal 'n ander plan gehad het van wie Jesus is, of eerder dalk wat Jesus moes kom doen as die Messias. Nou gaan ons nog 'n wonderlike voorbeeld lees van hoe die disippels, die keer nie Petrus nie, arme Petrus kan ook nie altyd in die moeilikheid wees nie, hoe 2 ander disippels 'n soortgelyke fout gemaak het, of 'n soortgelyke wanbegrip gehad het van wie Jesus is en waar hy nou op pad is. En ons lees dan nou Markus 10, vers 35 tot 45. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, het na hom gekom en gevra, Meester, ons wil hê dat wat ons ook al van u vra, vir ons moet doen. Nou, dis so bietjie voorbarig, dis so goed, ek gaan na iemand toe en sê, ek gaan vir jou iets vra, maar wat ook al ek vra, sê net ja, want dit is belangrik. Dis wat Johannes en Jakobus doen. Jesus vra vir hulle, wat wil julle hê, moet ek vir julle doen? En hulle antwoord hom, beskik dat in die heerlikheid een van ons aan die regterhand en een aan die linkerhand mag gaan sit. Maar Jesus antwoord hulle, julle besef nie wat julle vra nie. Hoor julle weer die onkunde hier van die disippels? Julle besef nie wat julle vra nie. Kan julle die beker drink wat ek drink, of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word? En hulle sê vir hom, ons kan. Jesus sê toe vir hulle, die beker wat ek drink sal julle drink, en met die doop waarmee ek gedoop word sal julle gedoop word, maar om aan my regter of my linkerhand te sit, is nie vir my om te beskik nie, maar dit is vir hulle vir wie dit voorberei is. Toe die 10, onthou daar was 12, nee, 2 het nou vir Jesus hier probeer iets vra, toe die 10 dit hoor, het hulle verontwaardig geword oor Jakobus en Johannes. Jesus het hulle naam toe geroep en vir hulle gesê, julle weet dat hulle wat as heersers oor die nasies beskou word, oor hulle baas speel, en dat hulle maghebbers oor hulle gesag uitoefen.
So is dit echter niet bij jullie nie, maar wie belangrijk onder jullie wil wees, moet jullie dienaar wees, en wie eerste wil wees, moet allemaal sy slaaf wees. Want ook die Seun van die mens het niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen in zijn leven als rosprijs vir baie. So wat gebeur hier so? Net voor die gedeelte wat ons nou gelees het, kondig Jesus die derde keer zijn leiding aan, en hy sê vir die disciples weer, want hy moes het herhaal, hulle het nie verstaan nie, hulle het nie geluister nie. Hy sê vir hulle weer, ek gaan ly, ek gaan swaar kry, ek gaan sterf, gaan verneder word. En eerste ding wat Johannes en Jakobus doen, op pad Jerusalem toe, is om met Jesus alleen te gaan praat. Ons weet hulle was alleen, want later, toe Jesus op hulle reageer, toe kom die ander 10 jaar achter wat dan nie gebeur is. Dis eerst toe wat hulle reageer. So, hulle gaan naar Jesus toe en hulle sê vir Jesus, Here, geef ons alsjeblieft wat ons wil vragen, wat op zichzelf al bykie voorbarig is. En dan sê hulle, Jesus vraag hulle, wat wil julle doen? En hulle sê, ons wil aan die linker en die rechterkant sit. Nou, hoekom aan die linkerkant en de rechterkant van Jesus? Daar is baie kommentare wat oor hierdie gedeelte skryf, en daar is baie mense wat wonder, is dit nou in die hemelse koninkryk, dat hulle dink aan die hemel, en een dag as hulle in die hemel is by die Here, of is hierdie fysische, concrete gedachte, dat Jesus in Jerusalem gaan kom, dat hy op een vreemde manier op die Romeinse keizer of die Romeinse leier se troon gaan sit, en dat hulle langsom gaan sit. En as ons kyk hoe die disciples keer op keer, vooral in die Markus evangelie, die pad heeltemal bijster raak, verkeerde aannames maak, Jesus' woorde verkeerd verstaan, hoe Jesus om keer op keer weer moet verduidelik en weer moet verduidelik, dan lyk dit toch alsof die disciples hier aan een fysische troon met een linkerstoel en een rechterstoel denk, waar hulle langs Jesus op die kroon in Jerusalem, op die troon in Jerusalem gaan sit, wanneer hy koning word. En nou kan mens vraag, goed nou, hoekom linker en rechterkant? Wel, dit was die tweede en die derde in bevel, het links en rechts gesit. As julle ou rolprente kyk, met waar een koning so op die troon sit, dan sal jy sien dat die tweede in bevel gewoonlik aan die rechterkant sit, wat dikwels die prinses is, of die koningin is, excuse, en aan die linkerkant sit baie keer die oudste seun, die koning wat op pad is. So tweede in bevel, derde in bevel. So wat sê Johannes en Jakobus eintlik vir Jesus? Hulle sê vir Jesus, Here, as jy nou in Jerusalem kom, dan wil ons graag langs u sit, en ons wil graag tweede en derde in bevel wees. Ons wil graag ook belangrijk wees. Ons wil graag ook, van al die 12 disciples, wil ons graag die twee wees wat uitstaan, wat bietjie beter is, wat die beste is. Jesus sê vir hulle, julle kan dit nie eintlik doen nie, mense nou baie oor die doop en oor die beker kom praat, dit was een oudtestamentiese beeld wat gebruik word vir wanneer jy moeilike tyd gaan, dan drink jy die leidingsbeker, dan word jy gedoop. Maar hoe dit ook al sê, op die ou einde, sê Jesus eindelijk vir hulle, dit is nie vir my om te besluit nie, wie links en rechts van my sit nie. En dan hoor die ander 10 disciples dit, en hulle is ontsteld. Hoekom? Ek kan het helemaal verstaan. Al 12 disciples het hulle ouers, hulle nette, hulle bote, hulle goed waarmee hulle bezig was gelos. Al 12 het vir Jesus gevolg, al was Petrus dalk al van die begin af, Judas al van die begin af, kan men sien, hy is een bykie, hy gaan moeilikheid maak, was al 12, was nog altyd saam met Jesus, hy het die pad saam met Jesus geloop. Om wat de rede, sou daar nou 2 disciples hier kon uitgehaal word en verhoog word en sê, hierdie 2 is die belangrikste disciples, hulle 2 kan aan my linker en rechterkant sit. Arme Petrus, ek sou nogal dink, Petrus sou ook daarom, hy was nogal iemand wat so nou en dan iets begryp het, en verstaan het, sou ook dalk in hy top 3 sou wees, en hier begin een wedijwering tussen die disciples, en wat die mens heeltemal kan verstaan oor, wie is nou eindelijk die beste, wie is die belangrikste, wie is nummer 1, wie is nummer 2, en wat sy arme disciple gaan nummer 12 wees, as die mens dan nou hulle moet rangskik, en van belangrik tot minder belangrik, tot uiteindelijk die een wat eindelijk maar die achter, maar net moet saamloop, en wat nie so belangrik is nie. En dan kom hy mooi, dat Jesus hierdie hele denkpatroon, hierdie hele gedagte, hierdie hele wetijwering oor wie is nou nummer 1 en wie is belangrik en wie is minder belangrik,
dat hy een stokkie daarvoor steek en sê, nee, dit gaan nie so werk nie. In die wereld werk het so. In die wereld werk het so, jy het een koning of jy het een baas en hy sê vir jou wat jy moet doen en jy bly stil en jy doen het en hy sal sê of jy tweede of derde bevel is en dan is jy belangrijk en die ander is minder belangrijk en jy sal vir die ander sê wat hulle moet doen en wat hulle nie moet doen nie en jy regeer oor die mense. En Jesus sê, dit is so in die wereld. Hy sê, maar by julle is dit nie so nie. En dan skie hy eindelijk hierdie skokkende goed. Hy sê, as jy wil belangrijk wees. As jy vir die Here wil eerste wees, as jy in hierdie koninkryk as disipel wil voorloop, dan moet jy bereid wees om te dien. Dan moet jy eindelijk bereid wees om te sê, ek sal laaste in die rij staan. Ek sal die een wees wat die voete was. Ek sal die een wat wees wat dien. En Jesus spreek hier baie groot probleem aan, want een van die goed wat een koning op een troon en tweede en derde in bevel baie lekker kan doen en makkelijk kan doen, is om hulle mense onder wie hulle regeer vir hulle te laat bedien. So denk maar weer na die rolprente waar die koning so sit met die tros drijwe en sy tweede en sy derde bevel, in bevel stuur net die hele tijd boodskappe in van half my dit, dalk een nar wat in die sal bykie die mense vermaak, of wat ook al. So, een plek van mag, een plek van beheer, is een plek waar jy bedien word. Dis nie een plek waar jy dien nie. Een koning gaan nie van sy troon afklim, en noodwendig bedien nie, maar hy het een klomp mense wat hom bedien. En Jesus sien dat Jakobus en Johannes se behoefte, onder andere is dat hulle bedien word. Dat as hulle in tweede en derde bevel vir die ander disciples kan sê, gaan halge vir my dit, gaan doen dit, ja, asof hulle nou hulle bediendes is, en bykie hoor is, en vir hulle mag sê wat hulle doen. En Jesus draai hier die hele gedekte nek om, en hy sê, as jy wil belangrijk wees, klim af van die troonkie af, en gaan dien. Gaan dien, dit is wat jy geroep is om te doen, en as jy disipel van my wil wees, dan is jy geroep om te dien. En as het ongelooflik, nee, dit was baie keer baie makkelijk vir iemand om te sê, hoor hierso, jy moet dien en nie bedien nie, maar ek self, ek wil bedien word. Of vir iemand, vir kind te sê wat hy of sy moet doen, maar ek kan het self nie doen nie. Jesus is nie so type Here nie. Hy sê vir hulle, en wat ek vir hulle wil sê is, die seun van die mens het nie gekom om bedien te word nie, maar om te dien en sy lewe as losprys te gee, vir baie. So Jesus sê, ek is vir julle voorbeeld. Ek, wat al die mag in die wereld het, en al die vermoëns in die wereld het, om mense voor my te laat buig, en mense te hiete gebied en rond te jaag, het dit nooit gedoen nie, maar ek het gekom om ander te dien, ek het ander sy voete gewas, ek het by mense by 'n put gaan sit, of by 'n vrouwen gaan praat, ek het vir Zacchaeus van die boom af gehelp, ek is die een wat julle voete gewas het, en julle bedien. Vreemde type koninkryk, type reels wat Jesus hier vir sy disciples en dan ook vir ons probeer leer, probeer wys. Nou wat beteken dit in 2021 om te dien? Ons leef in 'n kultuur wat nie hou van hierdie woord dien nie. Dien is nie lekker nie. Inteendeel, ek denk baie van ons probeer ons lewe so inrig dat ons meer bedien word as wat ons hoef te dien. In 'n sekere mate denk ek nie dat Jesus vir ons hier sê, ons moet nou alles los, ons moet heel tyd loop met 'n voorskoot en allemaal net bedien, en self nie meer voluit leef, of self nie die lewe geniet nie. Maar ek denk, toe ek daar oor lees en daar oor denk, toe denk ek, dit is soos 'n bril wat jy aansit. Een bril wat ons kan aansit in hierdie wereld, en is 'n bril wat dier hierdie wereld verniet gegee word, en wat uitgegee word as die regte bril, is 'n bril wat ek opsit, waar ek sê, ek is in hierdie wereld, om gedien te word. So waar ek ook al gaan, wil ek goeie diens hê. Ek wil hê mense moet my dien. En ek wil hê dat mense vir my moet gee wat ek wil hê. Het gaan oor ek, wat ek wil hê, en ek is belangrik, en ek wil seker maak, ek stel myself in so 'n posisie in hierdie samelewing, dat ek kan aandring op diens, en op goeie diens. 'N ander bril, die bril wat Jesus vir ons wil gee, en hoe die koninkryk van God werk, en nie die koninkryk van die wereld nie, is 'n bril waar ek sê, ek is hier om eindelijk te dien. Ek dra 'n bril op, en waar ek gaan, vraag ek myself af, hoe kan ek vandag
hierdie persoon wat bij mij is, hierdie persoon wat langs mij is, hierdie persoon wat my pad kruis, hoe kan ik hom of haar bedien op zo'n manier dat hulle iets van Jesus' liefde daardoor ervaar? Ek gedink om een goeie voorbeeld te doen. Veronderstel, jy is by een restaurant en daar is een kelnerin wat naar jou toe kom. Sy vra vir jou, goeiedag meneer, deesda het baie van die kelnerinne of mense wat in restaurante werk het een naamtag, nee, wat partij keer makkelijke naam is, partij keer een moeilike naam om uit te spreek. Maar kom ons sê, dis nou Sarah of iemand, dan kan sy kom en sy kan sê, goeiedag meneer, goeiedag mevrouw, wat wil jy drink? Sy is daar om jou te bedien. Dis haar werk. En ek kom daar as iemand wat geld het en wat kan bekostig om ietsie te drink of ietsie te eet en hopelik dalk een fooikie te gee aan die einde. Maar en as ek so daarna toe gaan en ek kom met die gedachte dat hierdie vrou is hier om my te bedien en ek kom uit die hoogte uit en ek gaan vast sê wat sy doen, dan gaan ek op een sekere manier met haar optree. As sy dalk een bykie koffie mors in die piering of nie mooi luister na dit wat ek bestel nie, gaan ek vast sê, luister, jy is hier om my te bedien en jy doen dit nie goed nie. So kry jou sake reg of ek gaan sien die manager. Maar as ek, as een kind van die Here in so 'n plek kom, en ek sê vir myself, ek is vandag, het ek die wonderlike geleentheid om iemand wat gewoond is om mense te bedien, om so iemand te dien. En ek sit die bril op en ek sê, hoe gaan ek vandag hierdie kelnerin, wat waarskynlik deur baie mense geskel word, verneder word, en vir 'n karige salaris werk, hoe gaan ek vandag hierdie dame dien? En ek begin as sien, nie as 'n bediende nie, maar as iemand wat die Heer op my pad gestuur het, om in sy liefde en sy omgee te bedien, dan gaan ek anders reageer. Dan gaan ek dalk haar naam probeer uitspreek, ek gaan dalk probeer om met haar nice te wees, om vir te sê dankie, om haar in die oë te kyk, en om op een mooie manier met haar te werk. So dat ek op die ou einde daar uitstap, en sy dalk sê, dis vreemd, ek het gedog ek gaan hierdie meneer of hierdie mevrou bedien, maar dit voel of ek bedien is. Is dit nie die nie? Is die nie om ooral waar ek gaan, selfs met die mense op die laagste vlak van die sociale welstand, of hoe ek ook al daar dink, te beskou as iemand waarin ek een verskil in hulle lewe vandag kan maak nie. Dis hiertoe waar die Here sy disippels roep, om te dien, om te gee, om minder te wees, eerder as om meer te wees, om te gee, eerder as om te vat, om te dien, eerder as om te bedien, om in liefde om te gee, eerder as om te beklei, wees nummer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, en daar oor te beklei. En hoeveel tyd in hierdie lewe spandeer ons nie om te beklei oor wees belangrik en wees minder belangrik, terwyl ons eindelijk net geroep is om te dien, en ons hande en ons tyd en ons harte vir die Here te gee, sodat hy ons kan gebruik nie. Diensbaarheid hoef nie groot te wees nie. Miskien is dit iets wat ons baie in die gemeente oor praat, is dat wanneer ons vir iemand sê, sal jy dien op hierdie diensgroep, of sal jy dien op hierdie plek, wat maar een deel van diens is vir die Here, dan sal ons baie keer hoor, mense sê, oh nee, nou moet ek alles doen, of nou moet ek dit doen, en ongelukkig baie keer is dit so, dat mens ingeslik word en goed, en baie moet doen. Maar ek dink as elkeen net die bril opsit van diensbaarheid, ook in die gemeente, dan kan dit beteken dat net deur iemand by die robot anders in die oë te kyk, of net in 'n restaurant te sit, of net een keer 'n jaar by 'n bazaar of by 'n diensgroep net te sê, weet jy wat, hierdie is vir my lekker en ek sien ek kan dit hier doen, dat ons 'n reuse, reuse verskil kan maak. En ek wil teruggaan na die begin van die sleutelkie en die persoon wat een keer omgedraai het, deur 'n klein bietjie diens, deur vir 'n klein tyd die bril aan te sit van diens, en vir 'n verandering nie te sê, wat kan ek kry nie, maar wat kan ek gee, hoe kan ek tot diens wees, kan ons 'n groot verskil in hierdie land en hierdie samelewing maak. Ek luister na die politiek, en ek sien weer in hierdie week in die Bloemfontein Koerant, het iemand vir 150 rand hier in Bloemfontein inspuitings verkoop as 'n middel teen corona vir 150 rand. En dan sien dat mense korrup is, dat mense slegte gedoen, dat hulle kom om gedien te word en probeer alles uittap, selfs in die pandemie te probeer steel en te probeer breek en te probeer verniel. Ons as die kerk, ons as gelowiges, word in hierdie tyd geroep om te dien. En ek dink dis radikaal anders
as wat het in baie plek in die wereld gaan. As ons dit kan doen, of het nou in een restaurant is, of in my werksituasie, of in die gemeente is, of in my familie is, dan denk ik gaan ons een groot verschil maken. Gaan ons mensen iets van Jesus' liefde laat wys, wat ook weer ander mensen naar die Here toe lok. Amen. Heer ons Vader, ek wil bely dat ek baie keer denk ek moet bedien word, maar dan hoor ek die stem van die disciples. By julle hoort dit nie so nie. Help my en help elkeen van ons wat hier luister, wat hier is, om die bril van diensbaarheid aan te sit, en in die klein dinge wat u elke dag vir ons wil wys, kies om te dien, eerder as om bedien te word. Ons wil bid vir ons land, ons wil bid vir die uitdagings, maar ook vir die mooie dinge, die goeie dinge. Dinge wat ons baie keer nie in die koerante lees nie, maar wat ons eindelijk behoort opgewonde te maak. Paaie hier in Bloemfontein wat oor die naweek reggemaak is. Woonbiere soos universitas en ander waar daar mense in die gemeenskap is wat sê, ons sal die gras sny, ons sal die pad vee, ons sal regmaak, ons sal skoon maak. Heere, ons wil vra dat u vir ons sal help om in hierdie land diensbaar te wees. Dat ons nie sal betrokken raak in 'n bekleierery oor wie is nou eintlik belangrik en wie moes eerste wees nie, maar dat ons regtig met oop harte sal kom en sê, hier is ek, en dat ons soos dien, dat ons sal dien soos wat u gedien het. Ons kan dit nie op ons eie doen, Heere, help ons daarmee. Ons vra dit alles in u naam alleen. Amen. By die afkondigings, ek denk allemaal dat die kandelaar ontvang, wil ek net een punt uitlig. Die Rooikerk in Striata is op een baie interessante plek na die COVID-tyd, wat nog steeds met ons is, waar ons rare geleentheid het om oor nieuwe goed na te dink, nie te dink oor waar jy is die Here met ons pad. Ek denk nie, daar is een gemeente in hierdie land, wat nie op een of ander manier moet nie dink oor wat dan nie gebeur is en waar jy ons op pad is nie. Woensdag, tussen 6 en 7, gaan onze geleentheid hier in onder die hemeldak hee, waar ons bij mekaar gaan kom, die wat wil, en saam droom oor wat is in die gemeente aan die gebeur, saam luister oor wat in die gemeente aan die gebeur is, en saam droom oor waantoe die Here met ons op pad is. So as jy voel, jy het iets om te lewer, of iets om te sê, of jy wil deel wees van dit, of somme net kom saam droom en kom sê, hierdie is wat ek raak sien, wat op die oomblik in die omgeving in die gemeente gebeur, nooi ek jou uit, om tussen 6 en 7 te kom, al wat ek vraag is, gee net jou naam, ons het hom ook op die kerkse foon en WhatsApp uitgestuur, daar is die hele paar wat geantwoord het al, baie dankie, gee net jou naam en jou nommer vir ons, dat ons net weet hoeveel mense voor reg te maak, dit gaan maar net oor COVID regulasies. So ons nooi hartlik uit, woensdag aand, tussen 6 en 7. Goed, en dan herinner ek net vanavond, 6:00 is die belydenis aflegging, die diens buite onder die hemeldak, ons gaan ook daar nagmaal bedien, so dit gaan dieselfde tekst wees, so bykie een ander invalshoek op die tekst. Jy is baie welkom as jy dit wil kom bywoon en as jy vanaand saam met ons wil nagmaal gebruik. Baie dankie. Kom ons sluit af met een lied en daarna gaan ek vir ons die seën uitspreek. Thank you.
As ons hier uitgaan in 'n wêreld wat keer op keer die vraag na ons gooi, hoe kan ek bedien word? Wie kan my bedien? Kom, ons draai dit om. En ons gaan leef met die bril wat en die visie met die vraag, hoe kan ek hierdie week die mense wat op my pad kom dien? Mag die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons wees. Amen.